Goeiedag geliefdes, ek groet in die wonderlijke naam van ons drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Mag ons vandaag op hierdie besondere geleentheid en dag van ons met mekaar is in sy teenwoordigheid, mag ons ervaar dat hy vir ons lei met insig en met wysheid, om vir ons die weg te wys, die lig op ons pad te wees, as ons, terwyl ons pelgrims is, in hierdie wereld en dan specifiek in ons eie land. Vandaag wil ik specifiek dit wat in die afgelopen week gebeur het in Zuid-Afrika, wil ik kom voorhou en wil het ons saam daar oor dink en gesels en mediteer, Godse wysheid kom soek te midde van die ontstellende ervarings waardoor ons als land in die afgelopen week gegaan het. Om mee te begin wil ek die verklaring van Dr. Gustav Klaasens, wat namens die dagbestuur van die synode, wat hy uitgevaardig het op 14 juli, vir ons voorhou en voorlees. Ek gaan begin daarmee en dan wil ek aan die einde net sy slotopmerkings ook dat ons daaroor besin. Dr. Gustav skryf in sy verklaring, die NG Kerk neem met groot kommer en hartseer kennis van gebeure wat om die afgelope paar dae en vooral na KwaZulu-Natal en Gauteng afspeel. Wydverspreide incidente van chaos, plundering, geweld en gevolgelik ook stygende levensverlies is uiters onrusbarend. De intensiteit van ongekende, argeloze dade van wetteloosheid het nie enigszins afgeneem nie, ondanks oproepe van die president en gemeenskapsleiers en die ontplooiing van veiligheidsmagte nie. Groot skade is aangerig aan infrastruktuur, logistiek, talle inkopiesentrums en privaat eiendom, afgesien van moontlike miljarde wat reeds sukkelende ekonomie verloor het, word ander potensiële uitdagings 'n groter moontlikheid. Die eskalering van die huidige tragedie kan nog verdere verrykende negatiewe gevolge inhou vir die inwoners van ons dierbare land. Alhoewel politiek die vervolging van 'n vorige president 'n rol gespeel het, door die aanvankelike uitbarsting van wettelose plundering, is die onderliggende swak ekonomiese realiteite van 'n groot deel van ons bevolking 'n groot bydraande faktor. Die hoë werkloosheid, armoede en gaping tussen ryk en arm is alles faktore wat grootliks bydraand was om 'n voorspelbare, plofbare situasie te skep. Indien opgehoopte frustrasies gekombineer word met kriminaliteit en opportunistiese misdadigheid, is die slegte gevolge daarvan dit wat ons tans op ons TV-skerms sien afspeel. As kerk is ons diep geraak deur die wyd verspreide insidente van chaos, plundering, geweld en gevolglik ook stygende lewensverlies nie. Ons deel die emosies wat daarmee gepaard gaan, die ontsteltenis, vrees, die woede en die hartseer. Ons sien wat anders sien. Dit is vir ons, vir baie van ons lidmate en ander onskuldige landsburgers, lewensbedreigend. Die vraag is, wat moet die NG Kerk, en dan ook ruimer as die NG Kerk, wat moet die kerk in geheel nou doen? Die kerk se diepste identiteit lê daarin dat ons as kerk geroep is om vredemakers te wees, om versoeners te wees. Dit moet ons denke en dade rig in hierdie uiters beproevende konteks. En daarom is daar 'n oproep tot gebed. Ons sal aan die einde sal ons dan meer oor hierdie oproep
en die inhoud van die oproep tot gebed in ons gemeenskap bespreek. Ek wil nie sê dit is toevallig nie, maar ek was verbaas toe ek bewus word dat vandag in die Joodse kalender een spesifieke en een speciale viering of vakantieviering is van die Joodse traditie. Tijdens hierdie feestvieringe word die vernietiging van die tempels geherdenk. En dan vooral die twee kere waar het plaasgevind het, die eerste toe die Babyloniërs 500 voor Christus natuurlijk die tempel vernietig het. En die tweede 70 na Christus, Romeine die tempel vernietig het. En die Jode herdenk dan hierdie twee historiese, tragiese gebeurtenisse, maar ook saam met vele ander. Ons denk aan die Crusades wat plaasgevind het, die vervolging van Engeland en Frankrijk en Spanje later aan, en natuurlijk dan ook die Holocaust met die Tweede Wereldoorlog. Die patroon van geforceerde emigrasie, wat tydens hierdie tydperk van die Babyloniese besetting plaasgevind het, 587 tot 586 voor Christus, het die, mens kan as ware sê, die elite, die roem van die gemeenskap, na Babylon weggevoer, terwijl het in terselfde tyd die tempel vernietig het. En hierdie gebeure het amper een gelijkmatige indruk en merk gemaakt op die identiteit van die Jode, gelijkstaande aan die van die uittog uit Egypte en die slavernij van Egypte in die tyd van Moses. En hierdie trauma het gedien as gebeure waarin die Joodse volk opnuut moes gaan diep nadink oor hulle identiteit, oor hulle verhouding met Jahwe, met God, oor hulle geroepenheid as die verkose volk van God, en om hulle eie geskiedenis te herskryf. Nou, die Tisha B'Av is daar een tekstgedeelte wat baie traditioneel voorgehou word. En dit is Psalm 137. Nou, dit is een Psalm wat ek ook in die tyd van hierdie week, in die afspeel van die gebeure van hierdie week, gedring was om weer te gaan oordink. En om myself, in ons as kerk, as gelowiges, uitdrukking te gee aan die tragedie van wat gebeur. Nou, Psalm 137 is 'n 2500 jaar ouwe psalm of gedig wat gaan oor die herinnering van die ballingskap. En dit is vir baie jare dien dit die rol van om as 'n analogie om die volk uit te lig uit 'n situasie uit, wanneer hulle verdruk is en wanneer daar onderdrukking is. En daarom ook vir baie ander groepe word hierdie tekstgedeelte gebruik as 'n bron om mense uitdrukking van jou emoties, maar ook terselfde tyd om vir jou hoop te gee. Dit is 'n sentrale tema in die bevrydingstheologie. Laat ek vir ons die Psalm voorhou. Psalm 137. As ek sou vergeet, Jerusalem. Nou, hierdie psalm is ook baie keer al getoonset. Ons dink aan die weergawe van Boney M, By the Rivers of Babylon, ook die groot slavekoor van Nabucco, gecomponeerd deur Verdi, wat gespeel was met die opening van die Suezkanaal, en vele ander weergawes. En mens kan hierdie weergawes gaan luister om saam aan die hand daarvan in hierdie tyd mediterend genesing te vind in die hoop wat God vir ons kom bied. Nou, die oorspronklike
gedicht klink soos volg. By die riviere van Babel, daar het ons gesit, en ons trane het gevloei, as ons aan Sion dink. Aan die wilgerbome in daar die land, het ons ons liere opgehang. Toe die wat vir ons gevangen weggevoer het, ons gevra het om een lied te sing. Toe die wat vir ons leed aangedoen het, van ons vrolijkheid wou hê. Sing vir ons een lied oor Sion. Hoe kan ons die lied van die Here sing in een vreemde land? As ek se vergeet, Jerusalem, mag my regterhand dan verlam raak. Mag my tong aan my verhemelte vaskleef, as ek aan jou nie dink nie. As Jerusalem nie my grootste vreugde bly nie. Onthou die Edomiete, Here, die dag toe Jerusalem ingeneem is, hoe hulle aangehou het met sê, breek af die stad tot op sy fondamente. Dat jy verwoese word, Babel, dis seker. Gelukkig is die man wat jou terugbetaal vir wat jy aan ons gedoen het. Gelukkig is hy wat jou babetjies gryp en teen 'n klip verbrysel. Nou, as hierdie gedig jou ongemaklik maak, dan is het goed so. Daar is 'n skok ervaring wanneer mens hierdie psalm, vooral hierdie laaste deel, wat vanuit 'n plek van soveel seer praat, en mens bespeer die wraaklustigheid in die harte van die psalmdigter en van die volk wat daar by die riviere van die Eufraat sit. In die oever van die Eufraat sit. En hierdie ongemak is noodwendig, want ons bespeer dat dit nie eintlik 'n vertolking is van dit wat ons as gelowiges, as christene, opgeroep word om te doen nie. Inteendeel, die wet vra vir ons dat ons sal vergewe. En Jesus leer ons dat ons 70 maal 7 keer sal vergewe. Jesus leer ons dat ons naaste moet lief hê, maar selfs nog meer, dat ons selfs ons vyande moet lief hê. En daarom voel ons die ongemak, wanneer hierdie psalm uitdrukking gee van soveel wraaksig. Maar het wil ons ook herinner, dat daar tye is, wanneer jy gekonfronteer word met die naaktheid en die rouheid van pyn en seer, dat dit onvanpas is eintlik om met 'n velvet mond te praat. En is die gevaar dat die kerk in tye soos hierdie nie in kontak en in voeling is met die seer en met die pyn van mense nie. En het ons nodig om ons harte te ontbloot en te ontdek dat die waarheid dikwels, wanneer ons het weerspieël, nie so mooi lyk en nie so afgerond lyk en nie so vroom lyk as wat ons sou wou herken nie. Daar is 'n tyd om hierdie naaktheid, om hierdie rouheid, om hierdie seer te ontbloot voor God en die lelik van dit wat in ons gebeur ook te ontbloot. Want ons is mense met werklike harte, met werklike gebeure. En daar is 'n tyd wat vir om te lament, om te weeklaag voor God, om selfs te katarsis voor God. En want die realiteit is so ontnugterend.
En daar is 'n manier hoe mens, daar moet 'n ruimte wees, en God laat vir ons 'n ruimte toe, om ons ontnugtering te kom bring voor hom. En wanneer ons dan nou hierdie gedeelte lees, dan sien ons dat die Jode het 'n dubbele ontnugtering. Nie net dat dit wat gebeur het nie, maar wie dit gedoen het. En mens kan op sekere sin 'n ligter lot wat die Israeliete voel teenoor hierdie vreemdes van 'n ander land, want in die tyd waarin hulle geleef het, was dit normaal, en is eintlik maar nog steeds normaal vir lande om te wil uitbrei, om ambisieus te wees en om lande te oorrompel en te plunder in die proses. Dit is in 'n sekere sin die gebruik. Dit is die hartseer realiteit van die mensdom, dat ons hier die eie strewe het om te kolonialiseer en te vat wat nie joune is nie. En daarom is daar 'n groot stuk ontnugtering van hierdie verlies wat die volk ly. Maar is as ware 'n groter verlies en 'n groter ontnugtering vir die Israeliete, en daarom spreek hulle dit sterker uit wanneer hulle dink oor die rol wat die Edomiete gespeel het te midde van hierdie realiteit. Nou die Edomiete was die bure van Juda. En hulle deel in 'n sekere sin 'n historiese agtergrond. Daar waar Jakob en Esau, Jakob is die bloedlyn van die Juda en van die Israeliete, terwyl Esau die Edomiete is. Maar in 'n sekere sin is hulle familie. En hoewel dit van die begin af daar 'n spanning was, was die verwagting van die Israeliete dat bloed dikker as water is, en dat dit in tye soos hierdie hulle toch by mekaar sal staan om mekaar te beskerm en mekaar te loyaal te wees, en daar 'n bepaalde vorm van solidariteit sal wees teen die vreemde magte van buite, die Babyloniërs. En daarom spreek die Joodse die weeklaag so sterk uit, as ware in die vorm van 'n vloek teenoor die Edomiete, wat hulle self skaar by die vyande. En hierdie seer, hierdie uitdrukking van seer, is daarom deel waarmee die mensdom deur die eeue onsself so kon identifiseer, is ook dan veral binne die bevrydingsteologie. Maar die gevaar van die bevrydingsteologie en van om Psalm 137 dit as het ware te teologiseer en te sê, dit is die uitdrukking van ons gevoel en ons emosies, is om daar te wil bly. Nou die volk Israel het nie daar gebly nie. Hulle het nie by die riviere gebly en sit en ween en weeklaag en lament en katarsis nie. Hulle het hulle harpe wel opgehang, maar let wel, hulle het nie gebreek nie. Hulle het nie in die rivier gegooi nie. Hulle het 'n verwagting gehad om weer op te staan en eendag weer hierdie harpe en liere af te haal en weer die lof van God te sing. Maar nou is nie die tyd daarvoor nie. Maar hulle het besef dat ons weer by daardie plek sal uitkom, dat ons weer uit hierdie plek van katarsis sal uitgroei en uitbeweeg. Die gevaar is wanneer teologie daar vasval. Wanneer teologie vasval in Psalm 137 en sê, dis ons identiteit, dis wie ons is, dis waar ons wil wees en waar ons wil bly, dan raak dit amper patologiese probleem, seer en siekte op sigself. Maar waartoe lei dit ons dan? Die waarde van Psalm 137 is dat het 'n keerpunt is, 'n draaipunt is, 'n plek van onthou, die tema van om te onthou en te vergeet en om te onderskei, wat moet ons onthou, wat moet ons vergeet, wat moet ons vergewe en hoe moet ons strewe na 'n nuwe vorm van geregtigheid vir die pad vorentoe. So daar is 'n tyd en 'n plek en 'n rol, 'n funksie vir
weeklaag en om naar binnen te keer en om te wend, om jou seer te erken en te beleef en echt te wees daarmee, zodat dat jou kan brengen bij een nieuwe inzicht en een nieuwe pad en om je licht te zien, om een nieuwe leiding van die Heere daarin te zien. En daarom die verzuchting mag ik niet Jeruzalem vergeten. En Jeruzalem als een teken, is een boel van die verbond van God, wat een belofte aan hulle toevertrouw het, wat met hulle God zal wees, wat hulle zal lei, wat hulle nooit zal verlaten. Voor hulle en hulle nageslag, en ons nageslag, is om op niet weer dit te onthou. En dit is dan ook, hulle seer ten opsigte van die Edomiete, wanneer die Edomiete vir hulle sê, breek af tot op die fundamente, wil as ware sê, die fundamente van nie net een gebouw nie, maar de fundamente van hulle theologie, van hulle identiteit, van hulle bestaan, van hulle wese. En dit is wat die volk dan sê, mag dit nie gebeur nie. Hoewel die tempel sy fundamente afgebreek is, mag ons nooit die droom van Jeruzalem vergeet nie. En dan in het Nieuwe Testamentische context, die droom van een nieuwe Jeruzalem, een nieuwe toekomst van God nie, en Godse pad wat hij met ons stap nie. En daarom is dat voor mij iets baie mooi in die vertolking van Boney M'se weergawe van By the Rivers of Babylon. Op een stadium lei die lirieke, let the words of our mouth and the meditations of our heart be acceptable to the Lord here tonight. Dis twee goed wat hulle vra. En dit is, as ware in hierdie tyd, is om dit te soek en daar te strewe, mag die Heere die woorde van ons mond, dit wat ons spreek, dit wat ons sê, mag die Heere dit bewaak. Mag dit aannemelik wees voor God. Mag ons nie deelneem in wraaksugtige taal wat ons baie geneig is om uit te druk nie. En die tweede ding, wat ons in ons harte koester, mag dit aannemelik wees vir die Heere. En daarom in hierdie tyd, Psalm 137, wil ons oproep tot een gebed, en een specifieke gebed tot herinnering aan die droom van Jeruzalem. Een toekomst, Godse toekomst, Godse pad. Die toekomst van shalom, van vrede en van hoop voor ons land, voor ons wereld, voor ons gemeenskappe. Het brengt me terug bij die verklaring van die ASM. Die oproep tot gelowiges. En daar is vijf goed wat Dr. Gustav dan nou vir ons vra, wat ons in hierdie tyd, ons as gelowiges, onszelf sal rig op. Die eerste is tot kalmte in een moeilike tyd en om self instrument te wees om gemoedere te kalmeer. In plaas daarvan om dit verder te stoop, om die gemoedere op te sweep, om gemoedere te kalmeer en om instrumente te wees van kalmte en vrede. Want dit is vanuit hierdie plek waar ons genesing kan vind en Godse stem kan hoor. Die tweede ding wat hy sê, is om voorzichtig te wees, om nie mee te doen in gesprekke wat sal meedoen tot verdere verdeeldheid in ons gemeenskappe nie, en nie haat sal aanwakker nie. Die derde aspek en oproep is dat lidmate ons sal weerhou teen fopnuus en die verspreiding daarvan, dat ons sal soek en sal streef na diepe onderscheiding van dit wat waar is. Die woord wat ons sê, die waarheid sal ons vry maak om werkelijk die diepte van die seer en van die pijn en van die dysfunctionaliteit in ons gemeenskap te soek. En nie oppervlakkige antwoorde te versprei nie. En om die vierde oproep vir ons gelowiges om te doen wat die kerk nog altyd
opgeroepen is om te doen, om te dien als dienstknechten in onze gemeenschappen en om te helpen waar ons kan. Om die nood te verlichten en om pijn te verlichten, om genezing te brengen. Om in solidariteit met mensen in te haken, mekaar zijn lasten te dragen. En ons het hier die prachtige getuienis gezien hierdie week, waar boeren en taxi-eienaars samen staan in solidariteit met mekaar, om mekaar te beschermen, om te ondersteunen. Maar ook so vir soveel mensen wat zwaar gekry en verliese gelei het. En die laatste aspect van die oproep is om in ons gemeenskappe betrokken te raak met ekumenische netwerken en processen wat vrede in ons land sal herstel en ondersteuning en te verleen daar waar nood is. Om verhoudings te bou, mag ons energie en ons tyd en ons pas en ons roeping daarin ook uitleef. En laastens wil ek volstaan met een paar gebedsversoeken wat ons als gelowiges en als kerk in hierdie tyd saam met ons kan dra in ons toenadering tot God. Die eerste een is de bescherming van ons veiligheidsmachten, dat die Heere ook vir hulle sal lei met wijsheid en met inzicht, want hulle het baie uitdagende omstandighede en dat die Heere ook vir hulle sal beskerm. Ons bid vir persone en instanties wat groot verliese gelei het in hierdie tyd, besighede en in privaat ook. Derdens bid ons vir die herstel van die morele vesel van ons land en die inwoners van ons land. Mag die Heere ons harte kom genees. Ons bid vierdens vir die frontliniewerkers van COVID-19, mense wat siek is en wat onder hierdie omstandighede extra uitdagings ervaar en ondervind, en dan ook mense wat in hierdie tyd hulle dierbares verloor het. En dan laastens bid ons vir politieke en gemeenskapsleiers wat in die binnenkringe saam met ons as gelowiges die geweldige uitdagings met baie wijsheid moet hanteer. Met hierdie versoeke en met hierdie gebedsriglyne, kom ons nader tot God, kom ons bid saam. Lieve Here, baie dankie dat ons in hierdie Sondag, wat die Joodse traditie ook traditioneel vier in herdenking en waar ons saam met hulle as waar ons wortels vind daarin om echt te wees, en ons self te ontbloot, ons harte te ontbloot, ons self te sien, maar dezelfde tyd te soek na ons ware identiteit, en om te onthou wie ons is, en Jerusalem, die nieuwe Jerusalem, die droom, die pad vir ons te onthou. Here, bid ons dat U vir ons die vermoë sal gee om te onderskei, oor dit wat ons hier en nou geroepen is om te doen. Heere, hoewel ons harpe vandag teen die bome hang, en ons gitare en ons lofprysings, Heere, die tyd is waar ons wil stil wees, en waar ons trane voor U kom stort, weet ons, Heere, dat dit nie die plek is waar ons wil bly nie, maar dat U ons wil lei vorentoe, wil ons U leiding en U raad vind en soek, en bid ons daarom vir die leierskap van ons land, ons bid vir die beskermingsmagte, ons bid vir die mense wat seer gekry het, vir die mense wat verliese gelei het, ons bid vir heling, maar ons bid bovenal, Here, dat U ons as kerk sal gebruik as instrumente, as geroepenis, as uitgesoektes, sodat ons U koninkryk en die wil van U koninkryk kan bly soek vir ons land en vir ons nageslag. Ons bid het in die naam van ons drie-enige God. Amen. Geliefdes, ek bid dat U ook in U weeklaag, in U lament voor die Here, dat ons allemaal saam sy raad en sy leiding sal vind. Dat ons die lig van Godse teenwoordigheid sal vind. En daarom bid ek
dat die genade van ons Heer Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van Heilige Geest met die sal wees en dat ons daarvan bewus sal wees as een realiteit en dat ons sal besef dat ons diep, diep afhankelijk is van hierdie waarheid en realiteit. Amen.